Christian Bakkes is nie net bekend as 'n skrywer nie. Hy is ook 'n safari-gids, hy is 'n natuurbewaarder, deesdae in Damaraland in Namibië. So kom ons gesels oor die hele spul. Ons gesels met hom oor sy nuwe boek, Krokodil aan my skouer, Stoffel toe en nou. Waarin jy onder meer skryf, Christian, oor renosterstropery. Ja, kyk, op hierdie stadium is dit 'n groot debat. Ja. In Suid-Afrika is dinge veral erg. In Namibië het die probleem begin en die alle elemente is in plek om op 'n ramp af te stuur. So ja, dit speel 'n groot rol in ons daaglikse lewe daarbo en hier. Jy is baie betrokke daarbey, want jy is betrokke by Desert Rhino Camp. Ja. Nie waar nie. Desert Rhino Camp is 'n wilderness safari kamp wat in vennootskap is met die Save the Rhino Trust. En die hele idee van die kamp is om probeer fondse in te samel vir renosterbewaring, wat die fondse dan gekanaliseer word na Save the Rhino Trust toe. Dit speel ook 'n dubbele rol om 'n teenwoordigheid te handhaaf deur renosters op te spoor en te monitor in daai onherbergsame area. Maar spesifiek die swart renoster. Dit is spesifiek die swart renoster. Namibië is op hierdie stadium die land met die meeste swart renosters ter wêreld. Hulle het 'n baie goeie bewaringsrekord met deur middel van die Ministerie van Omgewingsake en Toerisme, as ook met baie gemeenskapsbewaringsprojekte in daardie kominale noordweste van die Kunene-streek in Namibië. Jy sê nou jy probeer fondse kry, maar ek het 'n bietjie gekyk en gegoogel, hierdie Desert Camp is 'n luxe kamp. Ek kan dit nie bekostig nie. So jy kry oorseese mense en oorseese geld. Ons gaste is hoofsaaklik van oorsee, internasionaal. Dit is wel af mense. Ja. En hulle wil ook betrokke wees by bewaring. Hulle wil ook voel hulle vakansie waarvoor hulle betaal speel 'n rol. Ja. In die area. Die dae in die safari bedryf is verby waar mens net 'n Land Rover vol mense laai en gaan wild kyk. Meeste van ons kampe in Namibië is betrokke by of 'n bewaringsprojek of by 'n gemeenskapsprojek. So ons probeer om 'n inset lewer in die verlate onherbergsame kominale areas waar hierdie renosters en woestynolifante en baie natuurlewe nog natuurlik floreer. Jy kom van die Kruger Wildtuin af, dis waar jy begin het. En dis waar jy jou arm verloor het. Ja. Ja. En wat het hulle verkeerd daar? Hoekom wen hulle nie die stryd teen renosterstropery? Wel, die omstandighede is baie verskillend in Namibië en Suid-Afrika. Ek is nie op hierdie stadium in 'n posisie om kommentaar te lewer op wat in Suid-Afrika aangaan nie. Maar wat ek besef het in Namibië 'n geweldige groot rol gespeel het, is die betrokkenheid van gemeenskappe in die area en om jou gemeenskap, veral 'n verarmde landelike gemeenskap, 'n gevoel van eienaarskap oor hulle natuurlewe te gee en hulle voordeel te laat trek uit toerisme deur middel van werksverskaffing, opleiding en geleenthede te skep binne die bewaringswêreld. En dan het jy ook die gelukkige situasie daar, die area is geweldig onherbergsaam en tot 'n groot mate word die renosters van Damaraland en die Etendekas beskerm deur die geologiese struktuur wat so moeilik is om werklik binne te dring. Ja, dit is werklik onherbergsaam. Ja, jy moet 'n vasberade stroper wees om daar te gaan renoster uitwis. Ek sê nie dit gaan nie gebeur nie, maar op tot hierdie stadium met die landskap self nog help om die renosters te bewaar in daai area. Nou, hierdie boek van jou, Krokodil aan my skouer, jy het nou nie meer, wel jy het nog altyd die skouers. Het jou skouer gelos, daai krokodil? Kyk, daar's twee krokodille. Een het my aan my skouer gegryp, maar jy sien die titel is nie noodwendig oor die krokodil aanval nie. Daaroor het ek nou al baie geskryf. Ek weet jy's nou moeg af voor, maar wie hier is baie mense wat dit weet nie. Ja, weet, nee, wat hulle moet dan maar net die boek lees. Maar ek het vir jou destyds gesê, jy was half gelukkig dat jou linkerarm was en nie jou regter nie. Nee, jy sê vir my, jy was links. Ja.
En jy het alles links toegeleer doen. Ja, rechts geleer doen. Rechts geleer doen, ja. Want jy kon het links doen. Ja. Maar daarna het jou leven toe verander, nadat jy hierdie ervaring met die krokodil gehad het, en toe het jy rugsak gepak en jy my destijds vertel. Ja. En jy is natuur toe, en toe begin jy skryf. Ja, dit is maar die reisjournaal van die trek deur Afrika het my eerste boek geword, en dit het toe ook die krokodil aanval beskryf, ja. En dit het die boek redelik suksesvol gemaakt. Ja, nou mense ken jou alter ego Stoffel Matthysen baie goed. Heb ek die nieuwe boek Ware Gebeure? Ja, dit is hoofsaaklik autobiografies. Ek het so meer en meer begin autobiografies skryf, maar nog steeds die naam Stoffel Matthysen behou. Ja. Jou ma moes 'n baie groot invloed gehad het op jou. Ons ken haar, die skrywer Margaret Bakkes, maar ook julle hele familie, jou pa Cas, jou broers Johan, Marius, julle se skryffamilie. En dan natuurlik help my gou 'n bietjie, hy is jou ma se klein neef. Hennie Oukamp. Ja. So, maar jou ma het 'n groot invloed gehad op jou lewe. Wel, sy het hoofsaaklik ons aangespoor om te lees. En ek dink sy het gekyk wat haar kinders se belangstellings is en dan boeke vir ons gegee of beskikbaar gestel om te lees, om daai belangstelling te prikkel. In die boek skryf ek hoe sy vir my as 'n klein seun die boek Indaba My Children gegee het van Credo Mutwa, wat 'n geweldige invloed op my lewe gehad het en my liefde vir Afrika en Afrika se mense en kulture en tradisies verskerp het. Want jy het een keer vertel, dat dit nie noodwendig stories is, dit kan een klein gebeurtenis daar in die natuur wees. Ja, nee, dit is enige iets, die uitdaging, denk ek, is om een story in enige iets te sien. Dit hoef nie een groot gebeurtenis te wees oor een renoster wat gestroop word nie, dit kan iets eenvoudigs wees, soos een skaars voelsoort wat in een area ingevlieg kom op een of ander manier en nie daar hoort nie, maar toch vir hom een nes bou en oorleef daar vir een ruk, totdat die omstandighede so verander dat hy dit nie meer kan maak nie. Ja, maar dan maak jy een story daarvan wat boei. Precies. Skryf jy nog met die big pen in die lang in ja, die boek? Ja, dit is altyd my eerste geskrif of my eerste manuskrip is maar met die lang hand, maar nou se daar het ek ook bykie opgevang en dan my tweede manuskrip tik ek dan oor, dan redigeer ek ook sommer. Want hy jou maat ook gesê, sy het een keer een bykie begin redigeer, toe sê hulle, jy het jou eie stijl. Ja, nee wat, dit is waar. Christian, die bosoorlog, jy was soldaat ook gewees, jy het geveg. Dis reg, ja. Sien ons dit iewers in jou boeke? Ja, en in hierdie laaste, in hierdie nietste boek, beskryf ek redelijk breedvoerig die operatie waar ek by betrokke was, wat die clandestine operatie was, en ek het nooit werkelijk die vrymoedigheid gehad om daar oor te skryf nie, want ons het voor ons gedemobiliseer het, het ons bevelvoerder ons gemaan om niks daar oor te praat nie. Maar toe so paar jaar terug, toe lees ek Pieter Stif se boek, The Silent War, toe lees ek daar waar die operatie toe redelijk breedvoerig beskryf, en die man wat die inligting verskaf het, was toe ons bevelvoerder. Toe besef ek nie, goed, nou is dit nie meer nodig om die ding geheim te hou nie, en toe het ek maar net in hierdie nietste boek my persoonlike ervaringe daarvan neergeskryf. Ja, ja. So jy gaan terug Damaraland toe, dis waar jy werk en opereer? Ja, ja. En jy is besig om 'n nuwe kamp te ontwikkel, sê jy? Ja, ons is besig om 'n nuwe kamp op die Hoane Rivier te bou, 'n baie mooie plek, 'n goeie plek vir woestynolifante. En ja, dit is 'n opwindende nuwe projek waarmee ons besig is. Nog geld vir nog bewaring. Sê gou vir ons net asseblief, Christian, jou boekbekendstelling. Het was nou by die Woordfees, maar ja, het is ook hier in die noorde. Dit is môre aand by Graffiti in Lynnwood Bridge in Pretoria. En dan is dit op donderdagoggend by Graffiti Zambesi in Pretoria Noord. Almal welkom. En jy gaan teken met jou regterhand? Ja, soos gewoon. Alle boeke. Baie dankie vir jou vroeg opstaan. Is lekker om jou te ontmoet. Groot plezier. Baie dankie. Christian Bakkes, wat oor sy nuwe boek, Krokodil aan my skouer, gesels het.